Môre môre broers en susters, Vrydagoggend 29 Januarie. Ek groet jy in die mooie naam van ons Here Jesus Christus. En sjoe, het hierdie week nie gevlieg nie. So vinnig gaan die lewe verby nie waar nie. Ons kan nie dink is al Vrydag nie. Broers en susters, ons is steeds besig met die brief van Paulus aan die gemeente van Efese. En ons lees saam daar uit hoofstuk 3 vanaf die 9de vers. En hier is 'n gedeelte wat ek eintlik in my lewe nog nooit regtig raak gelees het nie. En toe ek hieroor begin dink, was ek verstom en ek deel dit graag vanoggend met jou. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborge plan uitvoer, nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het. Maar nou het God die ryke verskeidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim. Wow, het jy dit raak gelees? Met ander woorde, ons dink baie keer as gelowiges, as gemeente, as kerk, het ons net 'n verskil te maak en 'n rol te speel hier op aarde. Bedoelende, ons laat God se koninkryk hier op aarde 'n realiteit word en ons maak die wêreld 'n beter plek deurdat ons 'n stukkie hemel op aarde laat aanbreek, nê. Maar as ons hier lees, dan kom ons agter dat deur die kerk, deur my en deur jou, maak God sy plan. Sy plan wat hy altyd deur alle eeue nog as 'n misterie toegehou het, openbaar. Met ander woorde, dat die Here Jesus Christus die weg en die waarheid en die lewe is. En dat ons deur die Here Jesus Christus die ewige lewe ontvang en deur die Here Jesus Christus by die Vader kom. So dis hierdie geheim. En deur hierdie geheim te leef en werklik te glo en na gelang daarvan ons lewens in te rig, bring dit 'n stuk realisering van God se koninkryk en 'n bekendmaking daarvan. Nie net op aarde nie, wag vir dit. Ja, jy het dit raak gelees saam met my. Alle magte in die hemelruim. Dit wil sê ook die bose geeste. Sjoe, ons stryd is dan voorwaar nie teen vlees en bloed nie, nê. Maar hier staan dit. Hierdie is dis 'n getuiene van wat die kerk ook buite die tradisionele verstaan van ons opdrag behoort uit te voer. Met ander woorde, dit impakteer en getuig en spreek ook tot die geestelike riem. Die bonatuurlike en die onsigbare word hierdeur geraak. God se werk deur ons, deur die kerk, deur jou, deur my, breek deur grense, selfs die grense van die sigbare. Selfs in die grense in en deur na die geesteswêreld. Jou lewe vandag, jou optrede, jou woorde, jou dade, breek deur die grense van die fisiese en geesteswêreld as 'n getuienis. En dan die kragte en die magte van die bose riem neem kennis. Hulle sit met eens regop, want hier is iets aan die gebeur. God is besig om te werk. Sjoe, broers en susters, mag ons dit hierdie naweek ter harte neem. En mag ons so lewe dat die verskil en die verandering nie net hier op aarde sigbaar sal wees nie, maar laat ons sal verstaan, die onus en die verantwoordelikheid is nog groter, want dit breek ook deur die grense van die geesteswêreld. Kom ons lees net weer daai vers, maar nou het God die ryke verskeidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim. In die hemelruim. Kom ons bid saam. Here, nooit het ek besef dat U my geringe mensie, my leweetjie gebruik, selfs in die geestelike riem as 'n getuienis nie. Here, maar nou dat ons daarvan bewus raak, wil ons vra, help my, staan my by, Heilige Gees, rig my, lei my, sterk my. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.